Goedemiddag, ons is bij Tygerberg Raceway, season opener. Ons praat vandaag met Christiaan Richter, een van die top 1660 drivers. Christiaan, goedemiddag. Ons wil net bij jou graag weet, wie is jij, wat rij jij en wat wil je graag die seizoen bereik? Nou, ons is renner. Ik is Christiaan Richter. Ik ren die 66 klas met die zwart Pauloki T991. Die seizoen wil ik net proberen om in die top van die veld te beëindig. En dan sal ek meer as gelukkig wees. Christiaan, sê vir my, vertel ons 'n bietjie meer en vir die mense wie jou nie ken nie, wat is jou geskiedenis en wat het jy al bereik in die 66 klas? Ek ry nou al 4 jaar in die 66 klas. My eerste seisoen toe ek begin ry, het ek met die Quickfit Polo gery, 1099 daai tyd. Wat my van my hoogtepunte van racing was laas jaar het ek tweede overall gekom saam met Jacques Duplessis in die 66 klas. Christiaan, laaste, die sport is in 'n kritieke stadium op die oomblik en ons weet Borke is min. Ek sien jou kar is baie kleurvol en is 'n pragtige voertuig wat jy voorberei het soos al julle karre altyd. Vertel ons, wie is jou Borke en wie maak het veel moontlik? En dan laaste maar net die mense met wie wil jy dankie sê. Okay, eerstens moet ek baie dankie sê vir my pa. Hy het die kar gebou van grond af in ons eie garage. Alle engineering is gedoen, soos die in die kant van die kar staan, RM Racing. Dit is Richter en Miller Racing. Dit is om Warren Miller, alle engineering was in sy garage gedoen, in my garage gedoen. Hoofborg is Els Designs, wat die kar altijd mooi maak met die stickers. Dit is Danny Lorek. Sy is ook een baie groot help met, as het kom by sponsorship van tyres en methanol en so aan. Dan nog een borg wat ek ook het is Liftmec, wat op my paarse kar is. Dit is my oom Etienne se besigheid. Hy is ook een groot help om altyd te borg met petrol en tyres en so aan. So maar die meeste wat ek vir hom dankie sê is my pa, wat altyd seker maak die kar is in 100% reinde kondisie. En dan ook aan my Pitmex, Naldi Smit, Mackie. As ek regtig sy naam moet sê, dan sal ek die aan mekaar raak. En dan my meisie Jessica, wat altyd my ondersteun.